Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Here, as gemeente, loof en prys ons U vir wie U is. U, o God, die enige ware God, Heerser oor die skepping, Heerser oor die ganse heelal. U, o God, die God wat trou is, altyd getrou is, liefdevol, regverdig, genadig, ewig. Ja, Vader, so kan ons aangaan om U te beskryf in ons swak menslike woorde. Toch is U soveel groter. Daarom ons gebed, Here. Dankie, Vader, vir die genade wat U aan ons bewys, dat die Heilige Gees met ons gewerk het, in ons hart gewerk het, dat ons hierdie afspraak met U nakom. Ja, nie net die afspraak waar o Heere ons kom sit en wag, dat ons iets moet kry nie, maar waar ons wil gee. Ons lof en ons dank en ons aanbidding, waar ons wil bely, Vader, dit wat ons glo, maar ook ons sonde, ons skuld, ons swakheid. Heilige Gees, ons wil bid as U gemeente. Kom vul ons vandag met U teenwoordigheid. Laat hierdie woord wat U in die alwysheid, o Heere, vir ons daar gestel het, dat dit ingang mag vind in ons harte. Maar Heere, dat dit nie net daar sal bly nie. Nee, dat dit tot uiting sal kom in ons lewens. Gewillige hande en voete en monde, gewillige wesens, lewens, om U opdrag, o Heere, uit U woord, met ander te deel. Dankie dat ons dit nie uit ons eie het hoef te doen nie, maar dat ons weet, deur U krag, deur U Gees, is ons tot alles in staat. Spreek, Heere, U kinders luister. Amen. Ek het een van die liedere in my liturgie verkeerd opgegee, so Celeste, ons gaan hom nie nou sing nie, ons gaan voort met ons skriflesing. En so gaan dit baie keer as die mens op die kansel staan, en alles staan voor jou, en jy sukkel om te lees. Ons skriflesing vanmôre, dieselfde as verlede week, Matteus 5 vers 1 tot 12. Matteus 5 vers 1 tot 12 en 2020, die opskrif, bergrede en dan ware geluk. Toe Jesus die skare sien, het hy teen die berg opgegaan. Hy het gaan sit en sy disippels het na hom gekom. Hy het begin praat en hulle geleer en gesê, gelukkig is die armes van gees, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Gelukkig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Gelukkig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde erf. Gelukkig is die wat honger en dors na geregtigheid, want hulle sal versadig word. Gelukkig is die barmhartiges, want hulle sal barmhartigheid ontvang. Gelukkig is die wat suiwer van hart is, want hulle sal God sien.
Gelukkig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Gelukkig is die wat vervolg word ter wille van geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Gelukkig is julle, wanneer die mense julle om my ontwil beledig en vervolg en vals beskuldig van alles wat sleg is. Wees bly en jubel, omdat julle beloning groot is in die hemele. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg. Tot sover uit die woord. Dan ons fokus vir oggend, Matteus 5 vers 4. Gelukkig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Gelukkig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Vriendes, ek wil vanoggend begin met een stelling. Salig of gelukkig is die rykes en die vrolikes en die magtiges op aarde. Want hulle het die vermoë om alles hier op aarde binnen hulle mag te kry, en hulle het die vermoë om alles hier op aarde te beheer. Dit is 'n uitroep wat heeltemal inpas met die gees van ons tyd, nie waar nie. Dit klop nogal goed met die standaarde wat die wêreld daar gestel het, en het klop nogal goed met die standaarde wat jy en ek ook baie keer in ons lewens nastreef. Want volgens vandagse samelewing gaan die armes en die hartseer mense en die sagmoediges die ondergang en die mislukking binne in hulle lewens. Hulle is mense wat sosiaal so dikwels onaanvaarbaar is. Die samelewing en baie keer jy en ek ook, skuif hulle so graag soms uit. Een kant toe. Want dit is baie keer lastig om met sulke mense iets te doen hee. En dan praat Jesus. Dan kom ons leermeester, dan kom die disipelse rabbi en hy leer vir hulle. En ons het verlede week en 2 weke terug gehoor, dat en hy het sy mond oopgemaak en hulle geleer. Makarios, salig is julle. Sy eerste woorde in hierdie volmaakte preek. Die inleiding tot die mees volmaakte preek ooit. En ons Here kom en hy kom gee vir ons bemoediging. Hy kom as het ware en hy kom gee 'n rusplek vir hierdie verstotelinge. 'N rusplek vir hierdie mense wat die samelewing eintlik niks mee te doen wil hê nie. En vanoggend is dit gelukkig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Die Jesus kom en hy praat met mense wat uiters hartseer is. Dis nie maar hartseer nie, dis hulle wat treur. Uiters hartseer is oor iets wat hulle verloor het en nie meer kan terugkry nie. En wat 'n kontras. Wat 'n kontras. My sterk persoonlikheid waarmee ek alles in hierdie wêreld kan buig. Alles wat my spesiaal maak, alles wat ander mense na my laat opkyk.
word nie eers deur die Here Jesus in berekening gebring nie. Maar die sagmoedige wat min werd is in die oë van die wêreld. Juis hy ontvang die genade uit God se hand. Onlogies, dit maak vir die samelewing en so dikwels vir ons as mense net nie sin nie. Die vrolikes wat vreugde ken. Die vrolikes wat weet hoe om die lewe te geniet. Hulle kry nie aandag by die Here nie. Kom ons luister weer wat die Here Jesus Christus hier sê. Gelukkig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. En dit bring ons dalk onwillekeurig by twee vrae. Die eerste vraag is, waaroor treur hierdie mense? En wie is hulle? Met wie praat die Here Jesus hierso? Dit is belangrik dat ons besef dat die soort hartseer waarvan die Here hier praat, sluit aan by die armoede waarvan die Here Jesus in die vorige saligspreking gepraat het, hulle wat arm van gees is. Hierdie hartseer sluit daarby aan, net soos wat daar geestelike armoede was, het ons hier te doen met, kom ek noem het, geestes smarte. Mense wat geestelik iets mis. Mense wat geestelik iets verloor het. Waaroor hulle treur wat hulle nie kan terugkry nie. Ons kan dit amper beskryf as geloofsleed. As ek so term kan gebruik. Hulle is nie noodwendig mense wat met lang gesigte rondloop nie. Hulle is nie noodwendig mense wat die hele dag loop en snik met rooi oë en rooi neus nie. Nee, dis juis mense wat so dikwels met 'n glimlag lewe. Met 'n glimlag kan lewe. Maar wat die wroeging verduur oor die sonde. Dit is juis mense wat nie na buite toe huil nie. Dit is juis mense wat nie na buite toe hartseer is nie, maar in die hartseer het, omdat hulle die volmaakte gemeenskap met God verloor het. Dit is juis mense wat treur. Wat hulle daar die volmaakte kommunikasie met die Here God elke dag in hulle lewens mis. Dit is van wie die Here Jesus hier praat. Nou natuurlik moet ons ook hier dink aan mense wat treur oor alledaagse bekommernisse en pyn en leed en hartseer. Mense wat treur oor siekte of spanning. Mense wat treur omdat 'n geliefde weggeneem is, natuurlik sal die Here God ook troos. Want in die hemel is daar nie siekte wat die liggaam aftakel nie, en is daar geen kwelling nie, en is daar geen pyn nie, en is daar geen bekommernis nie. Maar net soos met die vorige saligspreking, salig is die armes van gees, is dit nie alle treurendes wat deur God vertroos gaan word nie. So belangrik. Daar is mense wat huil in opstandigheid. Ons lees hoe dat Esau gehuil het in woede teenoor die Here. Maar dat hy nog steeds nie bereid was om berou te toon nie. Ons lees hoe dat Judas Iskariot gehuil het toe die 30 sikkel silwer teruggegooi het vir die priesters.
Maar nog steeds het hy nie na die Here teruggegaan nie. Die vraag is dan wie kwalifiseer dan om deur God vertroos te word? Die treurendes wat kwalifiseer is hulle wat leed het, hulle wat hartseer is oor die werk van die duivel, van die Satan in ons lewens. Die wat treur, omdat hulle elke dag sien hoe dat hier die vyand van God maak dat mense die sonde aan hulle lywe moet ondervind en beleef. Mense wat in die wêreld woon, maar mense wat in hierdie wêreld voel asof hulle vreemdelinge is, want dit is wat die kind van die Here is, omdat hulle die volheid van die koninkryk van God mis. Dit is wie kwalifiseer. Hulle wat verlang na die geregtigheid van die Here. Nou is het so belangrik dat ons besef die geregtigheid van die Here is nie altyd waar ek dink iemand anders het my kwaad aangedoen het en die wiel sal draai en die Here se geregtigheid sal geld. Is nie noodwendig daar die ene nie. Dan staan daar en die Here sal self die trane van hulle oë afvee. Die dinge wat plaas sal verby gegaan het. Dood sal daar nie meer wees nie. Hartseer sal verby gaan. Ons ken dit. Ons weet wat die Here vir ons gee in die lewe hierna. Maar nou kom die vraag vandag. Tel jy en ek onder die treurendes? En dis 'n vraag wat ek vir myself moet afvra en 'n vraag wat jy vir jouself moet afvra. Tel ek onder die treurendes? Is ons soos wat die Here Jesus Christus was terwyl hy op aarde geleef het? Elke dag treur omdat ons in konflik is met die boosheid van die wêreld. Want Jesus het elke dag daardie las gedra, die sonde van die wêreld daar buite. Ons moet treur. Ons moet treur oor ons eie sonde, ja, maar ons moet ook treur oor ons medegelowige wat op die sondige pad is en wat nie tot inkeer kom nie. Ons moet ook treur oor mense wat nie reg gehelp wil word nie. Ek het reeds gesê, ons moet ook in onsself inkyk. Want die vraag is, of die stelling is, ons is bekleed met die heiligheid van God en daarom moet ons die heiligheid van God uitstraal. Ons moet van alles wat verkeerd is tot bekering kom sodat ons in alles diep afhanklik kan wees van die Here. Jy en ek moet treur oor ons eie nietigheid. Wat was die eerste woorde? Salig is die ryke, salig is die wat suksesvol is, salig is die wat 'n verskil in die wêreld maak. Van wie hulle is. Nee, ons moet treur oor ons nietigheid en ons gebrek om die heerlikheid van God in ons daaglikse lewens te kan uitleef. Ja, ons moet werklik treur. Werklik treur oor ons eie geestelike onvermoë. Ons sing het eintlik so mooi. Om my was bande en strikke van die dood en angste van die hel het my laat bewe. Is dit wat ons elke dag voel? Is dit wat ons elke dag leef? Want dit is die woorde van 'n gelowige wat werklik die toestand van sy lewe besef. Dan sien ons Jesus.
die sagmoedige, altyd kalm. Hy twyfel nooit oor wat reg is nie. Hy is beslis in sy optrede, ondanks al die haat en die smaad wat oor hom gekom het. Hy is nie een keer van struik af gebring. Hy is nie een keer van die spoor af verlei nie, selfs die geringste beginsel na te laat, nie selfs toe die duiwel alles aan hom beloof het. Het hy vasgestaan. Geliefdes, dit is die eis van die Here. Want soos Jesus, soos ons Here Jesus Christus, moet by ons seer wees oor die kwaad wat daar in ons lewens is. Moet daar by ons seer wees oor die kwaad wat by elke medegelowige is, moet daar by ons seer wees oor die kwaad wat by hulle is, wat net nie reg gehelp wil word nie. Soos by die Here Jesus Christus, moet daar by ons die verlange wees om by God te wees. Want hy wil by sy Vader wees. Maar ons moet 'n kalme beslistheid hê oor dit wat reg en verkeerd is. Wat word dan van ons verwag, broeder en suster? Wat verwag die Here as hy vir ons sê, salig is die wat treur, gelukkig is die wat treur? Om te midde van wat ook al vir ons moeilik en sleg is, en ja, elkeen van ons het daar die tye waar ons moeilike tye, waar het slegte tye is, om te midde van wat ook al vir ons moeilik en sleg is, tog met blydskap te lewe, want ons het rede daarvoor. Ons het reeds die troos van God die Vader ontvang. Jesus het reeds vir ons die versoening van ons sondes bewerk. Dit wat vir ons die hartseer veroorsaak, die sonde en die ewige dood, het hy reeds kom oorwin. Dit is weggeneem. En nou moet daar 'n verlange in ons hart wees, en nou moet daar 'n vooruitsig in ons lewens wees. En nie 'n treurigheid of ons treurigheid in ons hartseer gaan deur God vertroos word. Jy en ek kan nie werk vir ons saligheid nie. En ek sê dit weer. En as gereformeerdes weet ons dit, want ons sê gereeld vir mekaar nie uit verdiens nie, maar uit genade, maar ons probeer nog maar baie hard. Jy en ek kan nie werk vir ons eie saligheid nie, ons hoef ook nie. Want ons sê dit reeds. Ons sê dit reeds. Ons is al reeds geheilig in Jesus Christus. Daarom moet ons tot bekering kom as ons opstandig is. Daarom moet ons tot bekering kom wanneer daar nog steeds sondes in ons lewe vaskop en vassteek. Daarom moet ons die heiligheid van God kom soek. Here Jesus kom en soos ons al vir mekaar gesê het in die saligsprekinge, kom skets hy 'n selfportret van homself. En hy kom leer ons vandag deur hierdie selfportret, dit wat uit ons uit behoort te skyn. Hy kom sê, God is in jou. Ek, Christus is in jou, die Heilige Gees is in jou. En die drie enige God met deur jou na buite skyn.
as Christus in ons plek moes wees, by die huis of by die werk of by die skool, of waar ook al, dan kom die vraag, is dit wat ek uitstraal? Dit wat hy sou? Geliefdes, Makarios is in ons. Makarios is in ons besit. Die beeld van God wat, of van die mens wat ten volle deur God beheer word, straal jy en ek dit uit. Want dit is die meetstok, die maatstaf. Het ek daai volkome vrede en vreugde, terwyl dit uitbundig goed gaan met my, ongeag my omstandighede? Kom ons luister vandag weer na die Here Jesus Christus se eerste preek. Luister as hy vir jou sê, Makarios, salig, gelukkig, geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Gaan ondersoek jouself. Gaan treur oor jou swakheid. Gaan sit voor die Here en sê, Here, ek kan nie, ek is stikkend. Die Here kom sê, want ek sal jou troos. Hy kom sê, luister na my plan vir jou. Ek is in jou, dat jy wel gelukzalig kan wees. Makarios, sê die Here Jesus Christus, as jy treur oor sonde, as jy treur oor sonde, sal jy vrede en vreugde in jouself hê, terwyl dit uitbundig goed gaan met jou. Jy sal volle innerlike vrede en harmonie hê. As jy treur oor jou sonde, sal jy die toppunt van volledig mens wees, ervaar. Amen. Kom ons dank saam. Almagtige, ewige God en Hemelvader, Here, die wêreld het 'n stel standaarde wat nie inpas by u genade nie. 'N stel reëls wat nagejaag word, sonder dat u die middelpunt is, ja, heel dikwels nie eers, o Here, in die prentjie is nie. Dan kom u woord en u kom leer ons reg deur die woord. O Heilige Gees, dankie. Dankie dat ons besef, ons moet treur oor ons eie sonde, treur oor die sonde in die wêreld. Maar Here, nie treur sonder iemand wat, of soos iemand wat nie hoop het nie, maar juis omdat ons 'n lewende hoop het. Dankie Vader dat U getrou is. Dat ons vandag kan weet, wanneer die Here Jesus sê, salig is die, geseend en gelukkig is die wat treur, want hulle sal vertroos word, dat ons weet, Here, U sal troos. Want wat U sê is waar en reg. En staan vas. Leer ons, Here, om so te leef. Leer ons om te treur oor die sonde. Leer ons om in U heerlikheid vreugde en vrede te ervaar. Ongeag dit wat om ons gebeur. So bid, Here, vir hierdie week. Week wat U ken, week wat
wat vir ons steeds onbekend is. Ons het planne en ons hoop om dinge te doen en mense te ontmoet, maar Here, U is die een wat bepaal. Hoor ons dan as ons vra, Here, hoe Heilige Gees kom gee aan ons die sekerheid dat U elke tree met ons loop en gee dat ons U voor oë sal. Ons wil bid vir ons gemeente. Ja, Here, hier waar ons op die hoogtepunt is, hier waar ons uitstraal oor die dorp, Julle wil ons vra, kom maak ons 'n lig. Kom trek ons nader aan mekaar, kom trek ons nader aan U. Sodat U liefde elke dag meer sal word. Ons wil bid vir elkeen wat beproef word. Here, wil U kom genees, na liggaam, na siel, emosioneel, fisies, geestelik. U Here ken elkeen van ons se vrees, elkeen van ons se vreugdes, elkeen se pyn. Raak ons aan, Here. Raak ons aan ook, Here, waar ons skuld en ons sonde voor U kom bely. Waar ons U smeek, vergewe my. Dankie, Here, vir U genade en U liefde en U trou. En U vergifnis. En die saligheid wat ons kan beleef. In Jesus naam bid ons dit. Amen.